Right now, time for some music entertainment. As I said to you, the Campbells are here. They are our guest artists. And here they are with a lekker Afrikaanse keerspel. Tussen 4 en 6 Die koeie en die skape Is in die kraal Ek lyk my bes Die koffiepot is warm En moeder snij die koek Dan staan daar die vrou O ja, waar ek al jare soek O Yvonne, o Yvonne Jy is die mooiste sonneblom Zal ooit met jou gebeur Twee mooi bokkies voor en dier De laat sommer een hokkel op in maag Net na 10 kom eentje aan Lola waar haar langs haar staan Skielik zit ek met een kolossale vraag Afrikaanse keerspel, man, dan kom ons beweeg gaan die mics 'n bietjie weg. Dankie vir die pragtige musiek, die lekkere musiek, die partytjie musiek, ons geniet het.
Baie dankie. En na 700,000 albums sedert 2001. Is dit hoeveel dit is? 700,000? Ja, dis moeilik om te tel met die nuwe digitale downloads, maar dis daar verby. So ons is baie trots, nommer 1 en nommer 2, baie dankbaar vir die ondersteuning. Dis 15 jaar later. Wat is die geheim tot die sukses? Ek dink bly nederig, doen wat jy lief het. Ek bedoel, die mense, as hulle ons sien, hulle hoor die musiek, hulle kan sien, iets pas lekker by mekaar, so ons geniet nog wat ons doen. Ja, en dan gaan jy na feeste toe en hulle geniet die musiek nog steeds. En liefst is ek nou daar gestaan, toe jy bietjie lang begin speel, toe dink ek terug aan my dag van so'n huisgroot skouspel en al die lekker stages waar ons al gesit by feeste. Wat is vir julle persoonlik, dink julle, julle grootste treffer? Dit is moeilik om te sê, want mense skat treffers baie keer op die syfers van wat dit verkoop. Ja. En ons is geseën, want ons het al meer as een liedjie wat meer as 100,000 series verkoop. So Roy Rock Bokkie was verseker die eerste ene. Okay. Bietjie Love was verseker die tweede ene. En dan is daar 'n klomp tussenin en die stoutgat liedjie is nou ook gewild. Lekker. En dan die country musiek ook bly gewild. So en hoe maar soos hoe hou mense relevant in hierdie tyd waar daar soveel verskillende genres van musiek is? Man, ek dink die Campbells is so uniek in hulle klank. Ja. Ons doen 'n bietjie country, ons doen 'n bietjie sokkie. Doen een bietjie dans, so is een maar mengelmoes. En ons love dit, ons love dit. Dankie, manne. Bietjie later nog muziek van die Campbells, maar dis nou tyd vir die nuus.